Hou jy van kamp, kuier, plaas, perdry, dans, braaivleis? Kom ek gaan wys jou iets. Okay, wat ons doen is jy kom hier aan so enigiets vanaf 7:30 se kant. Kom geniet 'n lekker koppie koffie, beskuit, hier sal vars plaasbrood met toebroodjies wees wat te koop gaan wees vir die mense. En ja, jou perd, jou perdekarretjie. En dan as jy nie een van daai twee het nie, klim jy op die wa, geniet die ruiters terwyl hulle verby jou ry. En die eerste skof is gewoonlik so 12 plus minus 12 km. Okay. En dan van hier af of dan by 'n middagstop gaan hulle, dan kry jy daarso worsbroodjie met ietsie te drinke daarso. Ja. En bietjie middagstop en so op die pad tussen die wingerde en die koringlande geniet jy net die natuur skoon. Okay, cool. So die wat nie 'n perd het hè, as jy hierdie week nie 'n perd gaan koop nie, daar is 'n wa wat jy kan saam mee gaan. En dan het julle obviously vure wat brand en klomp goed wat hier so gebeur en so aan ook. Nee, daai vure brand al van die Vrydag aand af hier. So. O, okay. So ek moet die Vrydag aand al kom oorslaap. Jy is welkom. So daar het julle dit. Lekker plaasdans, Saterdag 3 Mei op die Swellengif plaas. Hy is op die ou Malmesbury pad tussen Philadelphia en Malmesbury. As jy hom nie kan kry nie, stuur vir my 'n WhatsApp, stuur ek vir die location pin. Jy is welkom om Vrydag aand al te kom kamp. Maak sommer 'n naweek daarvan. Kom kamp Vrydag aand. Gaan op 'n trip die oggend op die wa of op die perde of op 'n perdekar as jy een van daai twee het. En Saterdagmiddag gaan almal natuurlik lekker kuier daar by die stoor. En dan Saterdag aand doen ons 'n lekker plaasdans. Jy kan sommer oorbly daarso die Saterdag aand ook. So hoef jy huis toe te ry nie. Kom geniet dit. Die kinders sal dit love. Dis 'n lekker plaaskuier. Sien julle daar.